hiervoor het hy nou Kersfees hospitaal toe sê, "Fuck, you must remember one thing, if I die," sê hy, "Fuck, you don't put me in a box, you cremate me." En jy? Wat van my? Moet ek jou in 'n box sit? Ek moet gewoon nie sê dat ek haar kos word. Ten minste beteken dit iets. Ek gaan jou in 'n box sit saam met 'n klomp krabbe, dat jy jou eiers knyp. Anton sê, hy is maar in een van die brood en die so gat maak, en my kas daar is en druk hom weer toe. Ja, maak nie meer in jou. Maar nou is nie meer.